Die merk van die antichrist. Nou ek wil weer sê, as jy 'n veiligheidsgordel saamgebring het, nou is sommer in Engels 'n seatbelt, dan moet jy dit so lank vasmaak. Want in hierdie reeks gaan jy uit jou stoel uitval. Ek wil net sê, ten aanvang van die reeks, vir die laaste 26 jaar, behoort ek aan geen kerkdenominasie of organisasie nie. Ek was 'n pastoor vir 18 jaar van my lewe gewees, ek het 3 gemeenskappe gehad. Maar op die einde van die dag behoort ek vir die laaste 26 jaar, vandat ek my eerste boek geskryf het, aan geen kerkdenominasie of organisasie nie. Hoekom nie? Want op die einde van die dag, as ek aan 'n kerk behoort, moet ek hulle dogma skryf. Ek sê vir jou wat die 1933 Afrikaanse 53 en die 1611 King James en die Restoration of the Original Sacred Name sê, en as dit verkeerd is, bewys my verkeerd. Asseblief, as dit verkeerd is, help my reg. Moenie alleen hemel toe gaan nie, vat my saam. Ek deel dan met julle alles wat ek weet. Ek wil ook net sê dat die inligting wat met jy deel is 58 jaar se navorsing in my eie lewe, in die eskatologie en die studies van die eskatologie. Dis my lewe, dis my lewe. Die merk van die antichrist. Kom dan lees ons wat verklaar die woord volgens Openbaring 13 vers 13 tot 18. Nou, ek het gesê, dit gaan van tyd tot tyd gaan ons skrif lees, en dis vir my belangrik, dat ons die skrif lees, dat jy kan hoor hoe praat die woord. Die eerste ding wat ek vir my studente leer, is dat, in ons Bible College, die eerste ding wat ek hulle leer, is, wanneer mense wat julle uit die Bybel uitpraat, vat jou Bybel, maak hom oop. As jy ou sê, ons gaan lees uit Openbaring 13 vers 16, maak jou Bybel oop en lees hom saam, tensy jy die skrif ken, uit jou kop uit. Want die ouens verander net een woord, dan verander die hele konsep van alles wat gesê gaan word. As ek vir jou sê dat, die woord sê in Psalms, dat kinders word met sonde gebore. Want die Bybel sê kinders word met sonde gebore. En jy het nie 'n Bybel nie, sê jy nie kan sien dat in sonde, hy sê, ek sê met sonde, die Bybel sê in sonde. So ek kan nie sê die kind ontvang sonde nie, hy word met sonde, nee, hy sê hy's in sonde gebore, in 'n onsondige omstandigheid, ek gebruik net die woord hierso, net die verduideliking hierso. So is belangrik dat ons die woord moet lees, en ek wil jy moet saam met my die woord lees. En dis ook wat belangrik is, dat jy, terwyl ons die studie doen, 33 Afrikaans of 33 Afrikaanse Bybel saam het. Hy sê in Openbaring 13 vers 16, en hy maak dat almal. Nou die hy, as jy by Openbaring 13 lees, hy sê Openbaring 13 vers 1 praat van die dier wat uit die see uitkom met die 7 koppe en 10 horings, dis die antichrist, en dan Openbaring 13 vers 10, dan sê die dier wat uit die aarde uitkom, Islam, die vals profeet. So hierdie het te doen met die vals profeet. En hy maak dat aan almal klein en groot, en ryk mense en die armes, en die vry mense en die slawe, 'n merk op hulle regterhand op hulle voorhoofde gegee word. Nou wanneer hy praat van klein en groot, dan beteken dit volwasse mense en babietjies gaan die mikroskyfie ontvang op hulle regterhand en voorkop. Dit word op die oomblik al wêreldwyd gepromoveer om kinders te merk met die mikroskyfie by geboorte, as gevolg van kinderdiefstal, kindermishandeling, kindermolestering, waar kinders wegraak en gebruik word vir prostitusie en al die goed. So ja, dis 'n goeie ding dan. Maar hierdie is in die groot verdrukking, in die tyd van die antichrist. Nou soos ons aangaan, gaan jy die goed kan hoor. En hy maak dat aan almal klein en groot en ryk en in die armes en die vry mense en die slawe 'n merk op hulle regterhand, dat die Engels sê in their right hand, op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word. Vers 7, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy, ek wil sê 'n hakie, sy, wat die merk van die naam van die dier of die getal van sy naam het nie. So is 'n paar maniere waar jy die merk, jy het die naam van die dier, en die getal van sy naam. Nou wil ek net hier sê, as jy 'n barcode vat, 'n skanderingsmerk, daar's 3 sesse in daai hele skandering. Jy kan met hom werk net as jy wil, jy kry altyd 3, as dit nie die 3 sesse was nie, kan 'n skanderingsmerk of 'n barcode nie werk nie.
Jy kry gewoonlik 1 of 2 sesse in 'n skanderingsmerk. So waar's die derde ene? Wel, dit is baie maklik. Daar's 'n 7 en daar's 'n 1. 7 minus die 7 1 minus die 7 of 7 minus die 1 los my met 'n 6. Daar's die 6. Of daar's 'n 9 en daar's 'n 3. So ek trek die 3 van die 9 af, dit los my met 'n 6. Alles werk op 6. Ek sal daai hele barcode vat en ek werk hom vir jou uit dat hy op 6 uitwerk. Want is die getal van 'n mens. Sodat niemand kan koop of verkoop nie behalwe sy wat die merk van die naam van die dier of die getal van sy naam het nie. Hier kom die wysheid te pas, wie die verstand het, om die bo-natuurlike geopenbaarde woord van Jahwe ons Elohim te kan verstaan. Die geopenbaarde woord, ek raak is Jahwe, is God. Laat hom of haar in hakies die getal van die dier bereken. Wat het ek nou net gedoen? Ek bereken vir jou die getal van die dier. Daar sê hy dit. Laat hom, ek trek die vrouens ook in my bediening, in my preke in, en in my studies, in my lesinge in. Laat hom of haar, die vrouens, die getal van die dier bereken. So ons moet dit kan bereken. Dit is die getal van 'n mens. En ek praat as ek vir jou sê, daar staan 8 en daar's 'n 2, en ek trek die 2 van die 8 af. Is dit Afrikaans? Is dit 'n getal van 'n mens? Ja, hoeveel bly oor? 6. 666, dis die getal van 'n mens, en sy getal is 666.